Welkom terug. Na afloop van president Cyril Ramaphosa se beleggingsberaad word daar gevra of hy werklik daarin kon slaag om vooral die internationale gemeenskap te oortuig dat Suid-Afrika steeds een beleggingsbestemming is. Beloftes van 290 miljard rand is bij die beraad gemaakt. De adjunct-redacteur van Business Insider SI, Philip de Wet, sluit nu bij mij aan. Philip, voordat ons praat oor die meriete van die beleggings in die maatskappy wat betrokken is, wil ek net eerstens vraag, sou so iets so beraad enigszins moontlik gewees het, een jaar gelede, onder oud-president Jacob Zuma? Nee, want niemand zou gekom het nie. Die probleem zou gewees het, besigheid in Suid-Afrika Jacob Zuma nie vertrou nie, met baie goeie rede. Die internationale gemeenskap het Jacob Zuma nie vertrou nie. Niemand kon op die platform gekom het en saam met hom gestaan het nie. Dit was bitter moeilik vir besigheidsmense, want besigheidsmense moet vir hulle aandeelhouers verduidelik hoekom hulle staan skouer tot skouer met president Jacob Zuma. Sonder 'n nuwe administrasie kon dit net bloot nie gebeur het. So sal jy ook sê dat hierdie die begin is van 'n nuwe narratief? Dit is die punt wat ek dink Cyril Ramaphosa wil probeer indruif op hierdie stadium. En ons verstaan die debat op hierdie stadium is rondom dinge soos, het Cyril Ramaphosa persoonlik te groot 'n rol gespeel? Het hy nie genoeg teruggestaan en sy ministers toegelaat? Nou, dit is 'n interessante debat om te hê, maar dis nie die debat wat ons 4, 5, 6 jaar terug sou kon gehad het nie. Die vraag sou gewees het, hoekom het dinge so verkeerd gegaan? Hoekom wil niemand geld belê in hierdie land nie? Op hierdie stadium sê besigheidsmense uit Afrika en in die res van die wêreld, ons vertrou hierdie administrasie, ons glo dat Suid-Afrika op een laagpunt is, ons weet julle is in recessie, maar beter daar kom en ons wil deel wees van die groei. President Ramaphosa het ook gesê entrepreneurs moet as helde beskryf word, hy het gesê daar moet weggedoen word met die term wit monopolie kapitaal, en daar is nou natuurlijk diegene nog in die partij wat daar die term wil laat hoogtij vier. Sou jy sê dat hy nou hou vas op die ANC, dat hy voel hy by so beraad voor die internationale gemeenskap hierdie soort uitlatings kan maak? Dit was baie interessant dat hy specifiek white monopoly capital aangespreek het. Ons weet is vir hom 'n probleem, hy wil 'n nasiebouwer wees. Cyril Ramaphosa sien homself as iemand wat ons gemeenskap weer kan laat terugvind, of common humanity kan laat vind. Hy wil die soort van Suid-Afrika bou, en het was vir hom baie moeilik net na sy verkiesing binnen in die ANC om op die platform te staan, want daar is nog deel, soos wat jy sê, van die ANC, die oud Zuma-faksie, wat definitief die soort van taal wil gebruik. Vir hom om die platform te kies, specifiek wanneer hy met besigheidsmense praat, wat al klaar, jy weet, soort van shaky is binnen in die ANC, en dan om te sê, wel, ons is allemaal hier om saam te werk. Dit is 'n interessante boodskap wat ek dink hy stuur meer aan die ANC dalk as aan die besigheidsgemeenskap. Hoe moeilik dink jy gaan dit vir hom en sy span wees om 'n klimaat te skep wat vriendelik is teenoor belegging? Ek bedoel, ons het nie eers in die mediumtermyn begrotingsrede die term onteiening sonder vergoeding te gehoor nie, maar tog is beleidssekerheid nodig. Dit is, maar ons is in 'n verkiesingsjaar en ons is in Suid-Afrika. Beleidssekerheid is bitter belangrik vir besigheidssektor en is bitter belangrik vir die werkskepping wat ons nodig het. Maar Suid-Afrika se sosiale probleme bly en dis waar kiesers wil weet wat die aandag is. Kiesers is gepla oor werkskepping, maar hulle wil nie hoor dat werkskepping moet kom en skielik kan myne doen net wat hulle wil nie. Daai mistroue in ons gemeenskap is nog steeds daar. Die rede hoekom white monopoly capital kon gevlieg het, toe Jacob Zuma se administrasie daai soort van lyn gedruk het, was dat daar 'n bietjie waarheid daarin is. Jy weet, geld is wit en armoede is swart in Suid-Afrika. En dis iets wat 'n politikus so Cyril Ramaphosa nooit ooit gaan vergeet nie. Dink jy, of dis althans my indruk, dat Ramaphosa se bietjie verder weg beweeg van die EFF se boodskap en dat hy die party bietjie verder weg van die linkse kant van die politieke spektrum wil bring. Dink jy dit is slim politiek? Dit lyk so ja, en dit lyk asof dit slim politiek is op hierdie stadium. Ek meen, dit snaaks dat Cyril Ramaphosa is 'n linksgesinde mens. Ja, hy is 'n ryk man, en ja, hy glo dat jy weet die ekonomie moet werk vir almal in hom. Hy is 'n kapitalis, maar hy is 'n linksgesinde kapitalis. Dit is net dat hy in Suid-Afrika se terme en binne in ANC terme nou lyk asof hy sentrist is, asof hy in die middel kan begin staan. Ons is so gewoond aan 'n ver links en al hoe meer links kan 'n soort van dryf binne in die ANC. Ramaphosa kom nou terug na waar die ANC op papier staan. Op papier is die ANC 'n besigheidsgesinde organisasie wat baie graag buitelandse belegging wil sien. Dis 'n organisasie wat glo in privaat eienaarskap tot op 'n groot mate insluitende van grond. So wanneer Cyril Ramaphosa nou praat, hoor ons nie 'n nuwe lied nie, ons hoor nie 'n nuwe ANC nie, ons hoor net dit wat die beleid is van die party.
Wat beteken hierdie beleggings vir die land? Jy weet, hoe lang tot Jan Alleman dit in hulle eie beursie begin voel? Op hierdie stadium beteken dit redelik min, wat is organisasie sê, wel, jy weet, ons gaan selfoonnetwerke bou in Suid-Afrika, absoluut. Dit is dinge wat baie, baie lang vat. Maar dis oor daai gesindheid. Dis wanneer daai soort organisasies opstaan en sê, ons gaan 1 biljoen rand hier en 1 biljoen rand daar spandeer. Wanneer ander mense in die ekonomie kan begin vooruit regmaak daarvoor. Kan sê, wel, ons gaan nou spandeer om ons eie kapasiteit op te bou, want wanneer hierdie ouens wil selfoonnetwerke bou of karfabrieke bou, moet ons reg wees om deel te wees van daai groei. Philip, baie dankie vir die tyd vanaand. Tot volgende keer dan.